Yes manne, what's up? Welkom terug by nog 'n episode van EA Bliss Angling. Ek's ewe nie soos julle my ken. Yes manne, ons is weer 'n bietjie terug by die golfbaan. Ons was 'n lang rukkie terug hier gewees. Ons het 'n lekker video gemaak vandag. Kameraman het lekker gevis. Ek het lekker gevis. Ons almal het lekker gevis. So ja, ek hoop julle geniet die video saam met ons. En soos ek sê, ons het nou nie die groot grootes gekry soos wat ons altyd doen hier by die golfbaan nie, maar ons het nie geblank nie. Dis die groot reël. Ons het nie geblank nie. So ja, like oom Lou sê, they're small, but we catch them all. So ja, as julle nog nie die video's gelike het en subscribe het nie, like, subscribe, hit die notification, uppercut daai like button en share dit met julle vriende. En dankie vir al die liefde en support. Ons is al amper op 3000 subs. Ons is amper daar. Ons is net so bietjie ver. Ons is so halwe drag van zzz, van daai 3000 af so. Maar sonder julle is dit nie possible nie. So ek wil net vir julle sê baie baie dankie. Thanks for each and everyone for making it possible. So ja, geniet die video saam met ons ouens. Ons het lekker gevis. Die vis het lekker gebyt. Klein vis, groter vis. Oh, dit was mal. Dit was chaos. So ja. Maar tot 'n volgende keer. Geniet die video en sien julle by die dam en vang 'n vettie. As julle gou wys hoe maak ek my bolland. Daar is 'n paar ouens op TikTok en ruk terug op een of ander van my video's gevra het, Ewen, hoe maak jy jou bol aan? Hoe maak jy seker jou bol is reg wanneer jy klaar jou stroppies opgesit het, sodat jy net kan hengel, dat jy nie nog 'n 10 minute of 5 minute moet wag voordat jy jou mieliebom kan opsit en vis nie. Toe sê ek, manne, dis maklik. As julle wil weet hoe om die regte manier te doen, koop vir jou LL Signature Series se grondvoer. Die mieliebomsak is 'n 2 kg sak. Agterop daai sak staan hoeveel koppies, hoeveel voer. Ek sê gewoonlik is 3 koppies, 1 voer, 3 koppies voer, 1 water. So kom ek wys julle gou. En dan gaan julle weer vra soos laas ook het hulle gevra, ja maar Ewen, wat nou as jy 'n groter beker het of bly dieselfde? 3 van daai koppies, 1 koppie water en dan gat jy. So ek het een van daai lekker plastiek glase soos julle sien. Hier is my LL Signature Series voer daar binne, klaar so oop. So wat ek doen is baie keer ek gee hom net so shake shake. Dan lyk dit of die ding aan die brand is. Wat ek doen is maak 1 2 3. 3 van hom. En soos julle kan sien hierso 'n vol ene van hom. Maak ek hierdie net toe, gaan nie daai nou teruggooi nie, ek sal hom eers moet droog maak. So nou al wat ek dan doen is mix hom mooi deur. Ek het nou my ander bak by die huis vergeet dat ek gewoonlik in mix. So nou moet ek maar in hom mix. En ek sê julle, roer hom lekker deur, laat hy net lekker lug kry. Want hoe meer lug hy kry, vinniger blus hy daar in die water wanneer hy val. So, soos ek sê, gewoonlik in my ander bak is dit makliker. Maar ons kap hom maar in hierdie ene. Soos jy sien, nou het ek hom klaar 'n bietjie deurgewerk. Al begin hy al klaar mekaar klou. So die tyd wanneer ek my weight opgesit het en my poliesmandjies uitgehaal het en my dippies uitgechoose het wat ek wil gebruik, dan is hierdie manne reg om te gaan. So ja, kom ons kry gou die weights aan en dan daar is die bol, kan julle sien. Lekker vars. Daar gaan hulle. En ja, so kom ons kry hom daar op, kom ons kry hierdie lyne reg en dan wys ek julle wat ek gaan doen op die stok. As julle, hier gaan ek julle gou my linkerkant se stokkie wys. Kom ons sit gou die bolletjie op. So soos julle sien, ek het my dippies so goed uitgehaal en check ouens. Dit is nie eens 3 minute nie. Nie eens 3 minute nie. Bolletjie is reg. So wat ek doen gewoonlik is ek brei hom eers in sy shape, dan sny ek hom in die helfte deur. Dan wat ek doen is ek trek hom lekker styf, druk hom in die middel en dan al wat ek doen is ek druk hom net lekker vas. Druk hom lekker vas en daar gaan hy. 1 2 3. En daar gaan hy. Net so. 1 2 3. Bolletjie is op. Oh, hy wou net 'n bietjie, maar that's it. Dis al wat jy wil hê, is op. Dan wat ons gaan doen is, ons gaan 'n lekker Spitfire soft float opzet. Gaan hom op die boonste hoek sommer sit. Terug in die bolletjie druk. En dan gaan ons 'n DKW vat. Dans, kerk en werk, soos hom nou sê. Dan op die onderste ene sit. Om aan die ander kant van die bolletjie druk. Net so. Dan gaan ons 'n bietjie Spitfire vat. Wat 'n lekker kloof is, soos 'n fireball. So lekker, net so lekker oopblaas. Daai enetjie DKW wat 'n heuning is. En hom ook net so. As jy net so oopblaas op die kant van die bol, soos julle daar kan sien. En dan net 'n klein bietjie vir ekstra fruity, gaan ons plakker vat wat 'n fruity peach is. En dan gaan hom net so langs hierdie Spitfire sit. En dan gaan ons hom net so lekker saam met daai Spitfire vryf. En that's it. That's it vir die linkerkant se stok. So kom ons kry hom gou-gou in. En dan ja, en dan kyk ons of ons 'n visie kan vang. As julle, kom ons doen gou die regterkant se stok. En dan miskien met die wat ons hierdie stokkie doen, dan kry ons 'n byt op die linkerkant se stok. Soos ek die dam ken, gee jou nie kans om die tweede stok te riek nie, gewoonlik. Maar ek was baie lank laas hier gewees. So ja, kom ons kyk maar. Kom ons kyk maar. Weer eens, brei die bolletjie, sny hom deur, druk hom vas en soos ek sê ouens, as jy die regte water aanmaak saam met jou koppie voer, kan jy nie verkeerd gaan nie. Want is 1 2 3 en jou bolletjie is daar, kyk net daar. Hy gaan hom nie perfect opsit nie, want ek het nie nodig om so hard te gooi hier nie. Die dam is ook net so groot. So ja, maar gaan julle nou wys wat se kombinasie gaan ek op die regterkant sit en letterlik daar is hy. Fish on, dag julle. Ek het julle gesê, hierdie dam partykeer, hy gee jou nie kans vir niks nie. Hy is nog besig om te riek, soos julle kan sien, om die tweede stok reg te maak en dit voel soos 'n mooi kurper. Om reg te maak en daar is hy, fish on. So julle, kom golfbaan toe, kom geniet dit, kom vang 'n paar lekker dik visse. En Enjoy dit net. Why not enjoy the nature that God has given us? I mean, en die opportunity dat jy kan vis en so sulke lekker vis kan vang. So ja, kom ons gaan 'n bietjie nader en gaan kyk ons. Hoe vinnig was dit nie? En ek het julle nou net gesê, die dam, ek weet nie of hy my gaan kans gee nie om vir julle die tweede stok te wys nie. Maar hierdie visse is honger, papa. Oh, so mooi kurper. It's a beautiful kurper. Regte golfbaan kurper. O, is 'n karpie. My, o, is 'n groot karper. En hy het gevat op hy Spitfire floatie. Spitfire vir die wen, hè. Spitfire vir die wen. There we go. Gaan so om, gaan so om. Ja. Ons check net hierdie kurp op hy Spitfire. Hier, hy het al twee. Hy het al twee geëet, ouens, kyk net daar, al twee hoeke in die bek, ek jok nie eens nie, daar kan julle sien, as ek nie float afval, al twee hoeke in die bek, man, maar hierdie kurper was honger, jessie, kan sommer al twee hoekies in die bek, in hy harde tyrebek van hom, net so, en daar gat hy, ouens, bietjie maar die ouetjie, maar, weet jy wat 'n beautiful kurper, wat 'n beautiful kurper. Ek wou sê op die Spitfire, maar nou is dit die DKW en die Spitfire. So ja, wat 'n mooi tekkie bek. Kyk net daai gesig van hom. Kyk net daai. Kyk net daai mooi gesig van hom. Bietjie maar soos ek sê, maar weet jy wat? Altyd 'n pleasure om so mooi vis te vang. Kom ons kry hom gou terug. Kan hy nog 'n dag ver. Okay, seun. Daai was 'n vinnige byt. Ag, gat. Lekker. Kom ons kry gou 'n ander stokkie dit reg en dan wys ons julle wat maak ons daar. Gat hy. As hy is, kom ons probeer weer. Ons gaan eers daai een uitlos, dat ons deel gaan doen, en dan gaan ons weer dieselfde kombo daar sit. Soos julle gesien het, soos ek julle gesê het, partykeer kry jy nie kans om die tweede stok te doen nie, want dan hardloop die eerste stok al klaar. So ja, alright. Vir die regterkant se stok, ouens, gaan ek 'n Raptor soft oozer vat. Oozing, oozer, oozing, selfde ding. Ek gaan ene daar opsit. Die boonste hoekie. As ek sien die kurpertjies gaan te veel optel, gaan ek net 'n pit opsit. Dan gaan ek skuif na 'n pit toe op die regterkant se stok en dan gaan ek 'n Bun Spice 101 op die onderste hoekie sit. Ek weet ek het laas die karpies ook mooi opgetel op die Bun Spice. So kom ons kyk. Hom so en hom ook terug in die bolletjie druk. En dan vir hom gaan ek 'n bietjie, soos julle weet, wiskunde. Ek gaan nie vandag turbo garlic gooi nie, ek glo nie. Ek weet nie, dit is die eerste keer dat ek in my jellies voel ek moet nie turbo garlic gooi nie. Kan julle dit oor vertel? Ek voel nie om turbo garlic te gooi nie. Pst, ek gooi dit oral. So, met hom gaan ek net so bietjie gaan hom lekker oopblaas. Rosella is daai een song, maar ek gaan hom nou nie sing nie. Dis PG hierdie. So, as julle die groter mense daai ou song ken van blaas, poppie blaas. Ja, daai ene. So, maar ek gaan nou nie heeltemal sing nie. Maar die mense al weet wat daai song ken weet. En dan, sorry, en dan op hierdie een gaan ek Julius gooi. Op hierdie een gaan ek so 'n bietjie Julius gooi. Nie dat ons hom wil gebruik nie, maar ja, as julle verstaan wat ek bedoel. Nee, ek joke sommer maar net. En dan hierin gaan ons 'n bietjie chop chop spuit. 'n Lekker chop chop. Net so in die kant, net so een spuitjie chop chop. Ah, sê, soos julle kan sien, net een spuitjie chop chop. En dan gaan ons hierdie enetjie inkry. En dan hoop ons vir 'n karpie. Maar ek dink as ons deur 'n paar van daai karpers gewerk het, julle gaan ons definitief daai karpie kry. So, kom ons kry hierdie enetjie in. En dan ek dink ek gaan hom sommer vis vir die hoek. Ja, ek dink ek gaan hom sommer vis vir die hoek. Ah, sy. Daai stokkie is in. Sit sy polismandjie op. En that's it. So, kom ek kry 'n ander stok reg. En as ons weer vis het, Ons is terug by julle, stywe lyne. Daar sê. Aha, sê julle. Visie nommer 2. Voel na 'n kleiner kurpertjie. Maar is okay, ons gaan deur hierdie kurpers werk en dan sal ons by die groter visse uitkom. So, weer eens was besig om die regterkant se stok te doen. Eintlik die tweede keer nou. Hy het so kliphard getrek en die katrol net so ges en toe is hy net gone, maar obvious kurper wat so maak. So, kom ons kyk, ek weet hier, ek voel nie soos 'n groot een nie, voel kleiner as die eerste een. Maar soos oom Lou sê, they small but we catch them all. Ja, baie kleiner. Ag, ou Ponunu. Dis 'n ou Ponunu. Ou Ponunu kleintjie. Maar jy weet wat, ouens, ons respekteer elke vis soos asof dit 'n groot is. Ja, sê. Ag, nou net die grootste kurper, driekolkurper in die dam nie, maar weet jy wat, soos ek sê, elke vis is 'n blessing. Hey man. Ek jou nou lip gryp. Ooh, aan die lip. So ja, as hy, nie die grootste kurper in die dam soos ek sê nie, maar weet jy wat, elke vis keer tel. As hy. As jy julle, moet julle gou weer wys wat ek gedoen het om daai 3,5 kg blou kurper te vang. Maar ek anyway, weer Spitfire floatetjie. Sommer net op die boonste hoekie. En ek het dan weer in die bolletjie gedruk. Weer gesit op die steeltjie, weer gedruk. BKW floatie. Weer teruggedruk in die bol. Laat een streepje Spitfire, ons gaan maar so maak vir nou. Nou meer opblaas nie. Bietjie plakker. Maar eens sal ek maar bietjie opblaas. En 'n bietjie DKW. En hierdie DKW sommer nou hier oor die Spitfires. Ja, dis wat ek gedoen het om my visie weer te betuin. En kom ons klim terug, hopelik kan ons nou een of ander tyd 'n kaapie optel. Vir julle 'n bietjie 'n kaap wys. So ja, ons kry die ouetjie in, op sy spot, op die klippie. As nou julle aan weer, seker nie eens 'n minuut nie, en daar is hy weer aan. Maar hier voel regtig 'n baie kleiner visie. Maar ja, soos ons sê, dis klein, maar ons vang hulle almal. Ag, ja. Hy het seker nou net uit die skool uitgekom, hè. Hierdie ouetjie het nou net uit die skool uitgekom. En is Sondag. Seker Sondagskool gehad hierdie ouetjie. En nou. So ja, hy het seker Sondagskool gehad julle. Nog 'n driekolkarper. Soos letterlik 'n minuut. Maar ons gaan nou deur hulle werk. Ons gaan nou daai kaaps kry. Dankie jou seun. Kop eerste. Bye bye. Ek gaan maar stop, jongen. Oh, ja. Ja, ek dink hier is hy nou. Either hier is 'n groot kurper of hier is 'n mooi karp. Ek dink is 'n groot kurper, want ek het hom 3 keer gevoel head shake. Maar kan verkeerd wees. Maar ek dink hier is 'n mooier vis, julle. Ek weet nou nie op watter hoek sal hy vat nie, maar ons sal sien as hy uitkom. Maar het voel regtig na 'n baie decenter vis. Maar kom ons gaan water toe. Kom ek vat julle saam. Ja, ouens, soos ek sê, ek meen kyk hoe lekker is dit. Ou ry nie ver nie. Soos van julle ouens wat in Rustenburg bly. Hulle is lekker naby. Kom maar lekker Sondag, vang 'n visie. Kry jou mieliebomma in. Kry jou LL in die water. Dan vang jy ook dik vis. Ja, ek dink dis 'n kurper, maar ek dink dis een van daai mooiere kurpers. Want karp skud nie, ja. Jo, hy is bietjie kwaad die ouetjie. Oh, kan voel is 'n mooi kurper. Kurpers boks almal net altyd lekker, julle. Hier goed boks soos 'n droom. Jo, dit is 'n mooie. Ja, dit is 'n mooi bloue. Ja, dis 'n mooie. Dink gaan die grootste een vir die dag sover wees. Kom hier so, kom hier so. Yeah, bobo. Hoe sê oom Lou? Boom shakalaka. Ek gaan sommer so sit laat die son daar hier na ons toe is. Kom hier daai kant, kom op. Jo, dit is 'n baie mooi kurper. In die bolip en dit was, wat is dit gewees? Raptor. Raptor was die boonste een. Oh, banana. Jo, en check hy hoek set in die bolip. In daai se bolip. Op hy Raptor. Want ek weet die Bun Spice het ek onder gehad. Ja, Bun Spice was onder gewees. Kom nou, hoekie. Here we go. Manne, dis mos nou baie beter. En nou, check net daai vinne. Kom, tel bietjie op vir ons. Tel bietjie op vir ons, kyk. Gaan hom so try optel vir julle. Check net daai rooi vinne. Ah, seker daai. Dis hoekom ons altyd 'n landing mat onder ons het, is vir as hulle dit doen. Check net daai tacky back van hom. What a beautiful kurper. Hy is nog baie groter as dit. Maar ja, kom ons kry die ouetjie terug. Vang ons nog een, soos ons sê. PLL, if it works for us, it will definitely work for you. Thanks, jou seun. Kom ons vang jou groot boetie. Ag, gaat hy. As hy julle, gaan nou hierdie linkerkant se stokkie weer uitgooi, weer op daai plakker DKW en Spitfire, en Spitfire floatie en DKW floatie. Soos julle kan sien is my bolletjie mooi geprep, nie 'n groot bolletjie, nou ook nie te klein nie. 2 floatietjies in die bol gedruk. So ja, hulle byt baie vinnig. So kom ons kyk of ons weer 'n vis kan kry onder 'n minuut. En kom ons hoop net nou vir 'n karpie. So is nou al 5 karpers, kom ons hoop net vir 'n karpie. Kom ons vergooi hom. Op die spot. Op hom se spot. Ja, kom ons hoop net vir 'n karpie. Vir ons 'n dikbus. Ouens, letterlik 28 sekondes, ek lieg nie vir julle nie. En ek dink hierdie vis is hier. 28 sekondes. Fish on. 28 seconds, baby. That's the golf course for you. Maar ek dink dit is, ag, nou weer, ag, daar is hy sommer af. Dis nou 'n kleintjie gewees in anyway. Maar ja, ons kan nou seker nie hulle almal raak kap nie, nee. So ja, maar kom ons kry hom terug. Dan kry ons nog een. Wys jou vinnig byt hierdie vis. Ouens, ek sê vir julle regtig, julle kry partykeer nie eens kans om 2 stokke in te sit nie. Regtig, dit is partykeer so chaos, jy kan net een stok inkry. Jy kan glad nie tweede een nie, want jy's nog besig om die bol te brei, dan hardloop daai stok. Dan jy daai stok uit, dan val jy aan die ene, kry hom reg, gooi hom in. Jy is al besig om die bol te brei, dan hardloop daai stok klaar weer. So ja, as julle nog nie gelike en subscribe nie, like, subscribe op die video, share dit vir julle vriende, share dit op Facebook. Asseblief ouens, En druk die like button net omdat julle wil, net omdat jy lief is vir ons en net omdat julle wil. So smash daai like button asseblief. Kos jou niks nie. Jy kyk al klaar die video en share dit vir julle vriende en kom ons kry jy stok terug en vang ons nog 'n vis. Asai julle. Fish number 6. Man, oh man, is dit nie lekker nie. Hierdie gold one is aan die brand. Gewoonlik is hy altyd aan die brand, maar hy is weer aan die brand. En ek dink is weer een van daai dik lipkurpers. Moet seker oplet wat ek doen, hè. Gaan nou op daai kapies kom, ek weet. Dat ek wil change na pitte toe. Ek weet nie of ek wil nie, maar ek wil try change na die pitte toe om te kyk of ons nie daai kapie kry nie. Hoekom voel ons my so behawe? Oh, die kurper. Flous hierdie kurper van my ding. Dog ek is 'n behawe want ek kom nie op nie. Ag, hy het ook seker uit die sonnaskool uitgekom, die ouetjie. Maar hy het gelike van daai Kiana, want ek weet my Kiana was op die bottom gewees. So ja. Waar is hy? Nog 'n decent size blou kolkurpertjie. Ons kry hom terug, vat hy nog 'n dag. Al vat hy. Ons hom maar so vat en daar gaan die ander stok ook. Daar gaan die ander stok ook. Nog 'n kurper. En daar is hy af. Wel, partykeer moet hulle ook wen. Partykeer moet hulle ook wen. Ons moet nie altyd wen nie. So hulle moet ook maar partykeer 'n bietjie wen. Ons kan nie net heeltyd wen nie. So ja, maar kom ons kry al die twee die stokke reg. Ek dink we gaan 'n ander ene bietjie change na twee pitte toe. Kom ons kyk. Maybe is ons lucky en ons kry 'n kapie. Sien julle nou weer. Also julle, ek gaan nou maar besluit, ek gaan nou maar 'n bietjie change op hierdie regterkant se stokkie. Kyk of ons nie daai kaaps optel nie. So wat ek gaan doen is, ek gaan my LL Signature Series Bun Spice pitte vat. Lekker groot pitte as julle kan sien daar. Kyk daai lekker dik pitte. Lekker pitte en all-time favorite turbo garlic. Ek moet turbo garlic. Wiskunde, soos julle weet. En ching chong chop chop. Chop chop is maar soos is chop chop. Dis hoekom ek sê ching chong cha chop chop. So kom ons gooi hierdie drietjies op en dan kyk ons of ons nie daai karpie op kry nie. So wat ek gaan doen is, ek gaan hierdie net so deur die kant hak en dan op die steeltjie druk en hom net agter deur druk. Soos julle kan sien daar, ek gaan hom net so opdruk. Sien jy amper die hele hoekie is exposed. En al wat ek doen is ek vang daai ouetjie en ek druk hom terug in die bol dat hy net so sit soos daarso. Dan gaan ek presies die ander ene presies dieselfde doen. En hom aan die kant hak, op die steeltjie agterdeur en dan hak hom hierdie kant in en daar sit hy. Al twee sulke oortjies. Dan gaan ek hierdie turbo garlic net so bietjie en lekker shake gee, want ek het nogal nie redelik lank terug met hom gehengel. Sy, ag, love turbo garlic, mense. Daai ding in wiskunde is my go-to, boys, is my go-to. Hierdie een lekker oopsmeer. Daai was 'n karp. Definitief 'n karp. Lekker oopsmeer. Daai karpie nou net aan ons lyn wil kom byt. Aan ons lekker pitte wat ek hier vir hom het. En so maak. En dan gaan ek hierdie een so lekker oopsmeer, gaan hom op daai turbo garlic smeer. Ja, lekker groen is my hande nou. So ja, al daai lekker floro. Al daai wiskunde. Al daai lekker wiskunde. En dan gaan ons daai ouetjie so, gaan ons hom net so spuitjie aan die kant gee. So twee spuitjies en dan gaan hy. Turbo garlic chop chop en Bun Spice 101 pitte. Kom ons kry hom in en dan hopelik kry ons 'n dikbus. Hopelik kry ons 'n mooi kurper. Ag, 'n mooi karp, hoor my kurper. Ja, ek is al so op hierdie kurpers, ek kurpers is al in my brein in. Kom ons hoop ons kry 'n karpie. Sy. Nou moet ons net hoop en bid. Ons kry 'n karpie. Wat vat hy? Ons julle, kom ons kry hierdie stokkie terug. Ek het nou 'n bietjie plakker net uitgehaal. So ek gaan nou net DKW en Spitfire gooi. So ja, kom ons kry hom in en ons kyk om 'n bietjie minder florre in die water te kry. Of ons nie daai kurpers bietjie kan weghou nie. So, kom ons kyk maar. Want daai plakker het nogal redelik bietjie florre in. So kom ons kyk maar. Sorry. Vang 'n dik vis. Letterlik ouens, ek het omgedraai, toe gaan die stok. Die stok wat ek nou net gegooi het. Letterlik omgedraai toe loop hy. Ek sê ouens. Ah, wat nie lekker, wat nie lekker. Maar julle gaan sê, nee, hierdie is werk. Hier goed buite vandag is werk. Ou, kom jy dam toe om te sit en in die son jou stuk aan brand? Of kom jy dam toe om lekker vis te vang? So as jy by die huis is, jy sit daar, drink 'n koue koeldrank, whatever, en sê, yes, lekker gevis vandag. Dis hoekom ek dam toe kom. So kom ons kyk maar het voel soos 'n klein kurpertjie. Maar ons kyk maar. Daar gaan die ander stok ook. Ag nee, ek gaan net hoek set hierso. Daar's hy. Ag, hak, daai hoekie ook nog vas. Kom nou hierso. Hom sommer so opgetel soos 'n bass angler, gryp hom maar van die boot af. Gryp hom sommer van die kant af. So ja, wat 'n ou klein driekolk kurpertjie. Maar ja, kom ons kry hom terug en fight nog 'n dag. Kan ons die ander een ook uit. Check out, tot die bol is nog daar ouens. Tot die bol is daar nog. Nou moet julle weet. Tot die bol is nog op. Ons kry hierdie een uit. Hy is daar nog 'n bietjie. Ja, ek sê hulle partykeer hierdie vis. Is te lekker. Te lekker. En het voel weer soos 'n decent kurper. Want ek voel daai double baie keer ouens as jy optel kan jy voel doep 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 doep. Hy daai triple double taps, dan weet jy sommer is 'n karper. Karp sal net tap en dan trek. Tap, trek. So, oh ja, dis 'n decent karper. Dis 'n decent karper. Nou nie dieselfde soos vanoggend sinne nie, maar baie groter as die ene keer wat ek nou net gevang het. Boom, ja. Wel, sal nou op die karpies inkom. Oh, hulle het daai bunchbuis pit gelyk. Kom nou hoekie. Ag, net los. Allee. So ja, is hulle gelukkig by die vis lekker. Nog 'n driekolkurpertjie. Nie 'n bad size nie. Maar ja, kom ons kry hom terug. Kan ons nog enetjie. Dankie ou seun, gaan roep nou jou pa of jou aanstaande sussie of iets, daai geel een met die snorbaarde. So ja, kom ons kry die stokke reg. Hoopelik kan ons nou net 'n kaap kry. So hou vir ons duim vas boys, hou vir ons duim vas. Also julle, as ek nou eers so 10 minute kom sit. Hier is Johannes, ons kamera ou vir die dag. So dankie vir jou Johannes, vir die kamera van vandag. Hy het sy dag opgeoffer om vir my 'n bietjie te kom video maak. So ja, ons is op band of 2 en as julle nou 'n bietjie laat hulle sê, een van my ander pelle het ook opgedaag. Hier kom vis ou Manus. Ou Manus van Groot Skalkwyk. Ou man is die baas van die bijenblaas. Die baas van die hoenderblaas. Maar anyway, ja, sal julle laat nou gaan laat hulle sê. Maar ja, ouens, dankie vir al die liefde en support op die channel. En dankie vir al die comments wat julle sover gegee het op YouTube en alles. En dankie net vir alles. Dankie vir julle. En ek hoop julle geniet die dag so saam met ons en ek hoop julle geniet al sover die video. Ons vang nou nie massive vis nie, maar weet jy wat ouens, op die einde van die dag is dit nie net die groot vis wat jy vang nie, maar is die tyd en die lekker dag wat jy geniet, wat 'n ou gegee is deur die Here. So die dag wat jy kan weer jou oë oopmaak en sê, dankie vir hierdie wonderlike dag wat ons gekry het. Dankie vir die geleentheid wat ons het om weer te doen wat ons lief is vir. So ja, kom ons eet hierdie ban. As jy nog nie gelike en subscribe nie, like, subscribe, hit die notification bell en gooi 'n like button net omdat jy wil. En ja, ons kry dit klaar, want anders soos hierdie vis byt gaan ons nie 'n kans kry om te eet nie. So ja, sien julle nou. Let's go. As julle nog 'n beautiful kurper. Ons draai net bietjie so en daar gaan die ander stok ook al weer. Dan kan julle 'n bietjie mooier die kurper sien. Sy klere goed sien. Ja, hy rooi vinnig van hom, check it out. That's it guys. Yo, there goes that one as well. Both of this rods are went guys. But double up. Mannes, kom vang hierdie een. Vang hierdie een. Wel, dis Mannes al julle. Hallo. Een van my ander vriende. So ek het hom gou maar geroep laat hy gou vir my maar hier so operate. So ja. Hallo Mannes. Dis. Sien wat ek bedoel van hierdie golfbaan. Hy en byt so, jy kan nie kans vir jouself. En ons kyk hoe vinnig het hierdie ding gebyt net tot die bol is nog op. Check out. Tot die bol is nog op. Wow, jo. Jo, so mooi kurper. Cho, boys, kyk net daar. Kyk net daai super tank. Jo. Daar is 'n mooi kurper. Dis nou 'n mooi kurper. Jo. Yes! What a beast. Nou dis 'n golfbaan kurper hierdie. Jo, check out. Check out en hak in daai binnekant. Wat 'n lekker tacky back is daai ouetjie. Jo, my het hom gehak. Ja, nou dis 'n proper blou kurper. En daar is die ander enetjie. Wat eina. Daar is die ander enetjie wat ek gekry het by die ander stok. Dankie ou Manus. Ook 'n mooi rooi. Ah, hy is 'n baie mooie rooi op sy stert, hè. Beautiful, beautiful. Great stuff. Great stuff. En check net hierdie een. Check net daai tacky back. Ai, lekker tacky back. Great stuff. Wat 'n mooi kurper. Jog, hier is 'n bietjie mooi gesonder kurper. Daar's hy. Kom ons kry hom terug. Kry ons nog een. En hy was op daai Spitfire floatie. Was die onderste hoekie, ek het hom gesien. Spitfire, jou lekker ding. Kom ons kry hom terug. Vang ons nog een. Daar vat hy. Sy. Also julle, ek het so 'n paar changes bietjie gedoen. Die klein vissies pla verskriklik baie. So wat ek nou gedoen het is ouens, ek het bietjie gechange na 'n pitte toe. Ek het na 'n nice pitte toe gechange. Soos jy daar kan sien, 'n nice pitte. En dan wat ek op die bol het is anabatic wat TCP is met wa wat anys is en dan het ek ook amper gaan die bottel met net so 'n bietjie Bloom of 21 met so 'n bietjie Bloom of 21 en al wat ek gedoen het, ek het hom 'n bietjie gedip in die kasterpoeiertjie. So dis wat ek gedoen het op die regterkant se stok. My linkerkant se stok, soos julle hier kan sien, het ek twee wit floats hier op. Het ek twee wit floats hier op met wit wat Coconut X is met 'n bietjie TNT. So julle gaan gou die botteltjies wys. Daar is my TNT, Coconut X en dan net gewone plain wit plain hard floats. So net om bietjie op te change, net om te kyk want ai ouens, hierdie klein karpertjies is aan die brand. Ons kry nie eens nou tyd om die grootes te kry nie, so dis nou net die kleintjies wat byt so. Kom ons kyk of dit werk en kom ons kyk of ons 'n kaapie kry. Ek hoop vandag voor ons afsluit, kry ons ten minste 'n kaap of twee. Ten minste net een mooie. So ja, kom ons kry die stokke in en dan vang ons 'n lekker dik vis. Daar gaan ons. Kan hom maar stop. Jy sien manne, is nie net ons wat vis vang, die kameraman moet ook 'n vis vang. Nee kameraman. Ons moet ook 'n vis vang. Ons gee daar die kameraman ook 'n beurt om 'n visie te vang. So kom ons kyk. Ag, jene. Hy het ook uit die skool uitgekom, Hannes. Hoop, dat trek ook te hard. Maar ten minste is hy nog daar. Hou hom net so. Hey, vis is 'n vis, hou. Hou weer so. Vis is 'n vis, boys. Kurpertjie. Well done, Hannes. Jy het hom nie gemis kaap nie, ou. Gaan hom nou afhaal. Well done. Net so 'n bietjie vir julle 'n update gooi. Vis byt nog redelik baie hard, maar ons kry net nie die kaaps nie. Ons verstaan nie. Die kaaps wil net nie hulle gesigte wys nie. So ja, hier is ons die musketeers, kameraman en man is daar op die stoel. En daar gat ek. Ek het nou net gepraat van die ding. Kyk, stok styf is die ding. Stok styf. Vang so gou kameraman. Fish on like Donkey Kong. Voel bietjie beter. Ek het nou 'n bietjie geswitch, ouens. Ek het nou ja, nyspitte toe gegaan, maar al wat ek nou gedoen het, is ek hierdie punte oopgesny dat die geur bietjie meer uitkom. So kom ons kyk of dit 'n verskil gaan maak. Ek weet nog nie aan die kaaps nie. Ek weet nie of die pressure net nie reg is vir die kaaps nie. Maar ja, sal maar daardeur werk en hopelik kry ons 'n kaap. Ja, alweer skoolseentjie. Ja, ons is roerie skoolseentjies vandag. Ja, maar ja, anyway, ons werk daardeur. Ons kom maar deur. Dan bly ons net vis en hopelik kry ons die kaaps. Maar ja, kom ons kry hom terug. Vang ons nog een, daar vat hy. Ons sê maar, soos ek sê, ek het bietjie die kameraman ook 'n kans gegee om 'n paar visse te vang. En dit is die eerste keer in sy lewe ooit wat hy karper vang. En check net hierdie beauty wat hy hier gevang het. Skat hom die klas van 400-500. Kan bietjie swaarder wees, hy is baie dik. So, kameraman, well done, hè. Well done, kom sit hom gou terug. Fight hy nog 'n dag. Ag, gat hy. Lekker, kameraman. Well done. Vies palm. So ja, ons sal nog 'n paar vang en dan sal ons so seker nog so 'n paar gooie gooi en 'n bietjie vis kyk of ons nie 'n kaap kan kry nie. Ongelukkig het ons nog nie 'n kaap gekry nie. Ek het een van daai voëls in die dam gekry wat vis jaag en vis vang. So ek dink dis een van ons redes hoekom ons nie die kaap so goed kry nie. Want hy het 'n massive karper getraai sluk. Hy het met hom gewaai. Ek weet nie waartoe nie, maar julle gaan nou daai videoklip sien. 'n Massive karper. En hy is die hele oggend in ons hele swem besig. En nadat toe sê ek vir kameraman, ek dink daai vis het regtig baie van ons vis gejaag in ons swem. So dis hoekom ons ook nie kaaps kon kry nie. Maar kom ons hoop so, hy is nou gone al vir die afgelope halfuur. So kom ons gooi nog 'n paar gooi en hopelik kan ons 'n kaap vir julle wys. Maar wel dan toe, kameraman. Wat sê, eerste groot karper. Hy staan al op 6 vissies, so deur die tydperk en laat ek hom 'n vissie kap. So en nou, kap hy nou 'n dikke vas. So ja, ons gaan hom nie nou dank nie, sal hom op 'n later stadium dank. As ek geweet het ek bly tot 5, het ek gesê kom ons dank hom en dan sal hy droog gewees het tot daai tyd. Maar ons sal hom op 'n volgende keer as hy weer saam ons is, sal ons hom daai bak water gee. Julle moet my net onthou in die comments om vir kameraman te dank. Kom ons kry stok reg, ons nog een. Oh, let's go. Check by my. het homself 'n bietjie misjudge daar. Also julle, ek hoop is 'n kaap hierdie. Hy shake nie kop soos 'n kurp. Toe maar maybe. Nee, maybe. Maybe maak ek myself dom of hierdie kurper of hierdie vis vat my vir 'n foefinjol. Maar hy voel baie swaar. Nee, hy is 'n mooi kurper. Baie mooi kurper. My nek is nou 'n bietjie ver. Maar is okay. Gaan ons sommer soos 'n bass lip grip. Jo, so baie mooi kurper. Dis 'n regtig mooi kurper. Ek het bietjie gechange. Sal julle wys. Wat het ek gedoen? Maar ek het bietjie gechange. Ja, so mooi kurper. Booyah! What a beauty! What an absolute beauty! Op daai Devil's Drag floating. Maar man, ek het gedog ek gaan 'n baber miskien kry op die Devil's Drag floating, maar toe kom kyk jy die kurper vir my op daai Devil's Drag floating. Lekker, mooi mannetjies kurper. Lekker tacky bag aan hom. Kyk net daai mond. Njam njam njam. So ja, kom ons kry 'n fotootjie. Sit ons hom terug en fight hy nog 'n dag en dan wys ek julle gou-gou wat ek gedoen om hierdie beauty te kry. Daar's hy. Ek bly net om dit laat tyd daar vir elke. Ons julle, baie mooi kurper. Ons kry 'n lease op hierdie ouetjie. Waar gaan hy? Lekker. Kom ons kry nog 'n visie of twee. En dan gaan ons maar weer huis toe. So ja, ek hoop net ons kry 'n kurper of so. Ag, ek hoop net ons kry 'n kaap. Eers hierdie kurpers is nou so 'n ou se brein geboor. Want is heeldag net kurper, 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 kurper. Ons sukkel om die kaap te kry. Manus het nou 'n mooi kaap verloor. Hy het regtig eintlik 'n kaapie gekry en toe gone. Soos julle weet, ons verloor altyd die mooiste ene. Dis maar visvang. That's why I call it fishing and not catching. Sien julle nou weer. As julle, ek wil gou wys ek het 'n bietjie change up gedoen. Die visse het regtig 'n bietjie stil geraak en die hele tyd hierdie size kurpertjies gekry. So wat ek nou gedoen het, soos julle daai ander kurper gesien het wat ek nou gevang het, het ek 'n bietjie gechange. Ek het 'n Devil's Drag oezertjie opgesit, soos julle daar kan sien. En dan het ek 'n Kiana soft oezer opgesit, soos wat julle daar kan sien. En dan het ek 'n Ching Chong Cha en strawberry jam opgehad. Daar is die Ching Chong Cha. En dan daar is die strawberry jam. So ja, kom ons sit dit gou-gou op. Dan wys ek julle gou-gou. Ek het een opgesit, maar ek gaan sommer twee opsit vir nou. Ek het gesien dit help so klein bietjie beter vir daai kleintjies om nie so vinniger die asie te vat nie. So vat hom, druk hom deur tot heel agter op die steeltjie, vat hom, ryg hom op soos 'n ertie. Sit hom so op, druk hom vas. Vat die Kiana. Kiana is redelik nogal groot, ek gaan sommer net een vat. Float is redelik groot. Druk hom deur. Druk hom in die bol. Strawberry jam. Lyk so lekker soet. En dan daai Ching Chong Cha. Ag nee, pompie? Nou wat nou? Ek weet baie keer slaat hulle 'n bietjie lig. Hey, daar is hy, op die hand. Vang ons daai Ching Chong Cha. Smeer hom bietjie. Oh, hey, dis al. So wat ek gedoen het, so kom ons kry hierdie stok in. O, en my linkerkant se stok het ek twee raptor floats bo, raptor floats onder met bietjie Coconut X en dan TNT. En ek moet sê die groter kurpers ten minste tel hulle op. So daai kombinasie werk nogal mooi. Ons het nou al dink 8 mooi kurpers van so 4, 5, 600 gram gekry. So 'n paar moois kry. So kleintjies nou 'n bietjie afgeskaal daar, maar soek nog steeds daai karpie, maar as ons nie daai karpie kry nie ouens, sal hom op 'n volgende keer kry. Kom ons vang nog 'n paar vissies. Geniet dit saam met ons. As julle nog nie video's gelike het en gesubscribe het nie, like, subscribe, hit die notification bell, gooi die like Share na jou vriende en familie toe asseblief ouens. Ek sou dit regtig waardeer. Sit amper op 3000 subscribers. Kom ons probeer. Ek glo nie ons gaan by Desember daar wees nie. Ek meen dis 'n maand en 'n half weg vanaf, maar kom ons try ons bes om te kyk hoe naby aan 3000 subs ons kan kom. Maar dis alles te danke aan julle omdat julle die page like en omdat julle subscribe en julle van die video's hou. So, kom ons kry die lyne in en vang 'n dik vis. Manne, nou manne, partykeer kry jy die gelukkie om te double up op jou eie op een stroppie. Hier het ek 'n baie mooi kurper en 'n kleiner enetjie. Ek dink ek het die groot boet en die klein boet. Ek dink die klein boet het nonsens aangejaag. Toe kom die groot boet. Toe sê hy, klein boet, wat maak jy? Toe sê hy, ek weet nie, ek het eina. Toe sê die groot boet, "Ey, jy maak my klein boet seer." En toe gaan die groot boet ook. Check gou hierso. Daar's klein boet en groot boet. Albei van hulle. Klein boet het nonsens aangejaag. Kry groot boet soos gewoonlik ook die pak slag. So kom ons check, kom ons haal hulle gou uit. Kom hy so swaar gevoel het, nie so weird gevoel het. So ja, soos julle kan sien, hier is klein boet. Hy het die moeilikheid gekry ook, Eina. Ek weet groot boet. Soos julle kan sien, daar is ou klein boet. Daar is klein boet en hier is groot boet. Groot boet het van die gym af gekom. Toe klein boet probleme. So daar is groot boetie. Daar is groot boetie en daar is klein boetie. So ja, kom ons kry hulle terug. Vang ons nog 'n vis. Klein boet, groot boet, daar gaan julle. Lekker, kom ons vang nog 'n vis. Ja, wat sê jy? Jesus, maar hier is weer 'n dik kurper, ou. Die kurper is kwaad, ou. What a beautiful kurper, maar damn man, ek het nog hier kom die Kaap. Shit. Ek het reg geskien hier kom die Kaap, man. Thanks, Manus. Dis hier. Kill bloody tacky back. Wel ouens, gedrage dog. Hier kom hy tacky back. Ag wel, hier kom hy Kaap. Bloody tacky back. Ja, hy het van behoorlik daai hoek gevat. Sal nie loskom nie. Dis verseker. Tjoe. Waar is hy? Check net hierdie. Check hy van nou, boys. Check hy van nou. Beautiful. Beautiful kurper. Maar ja, soos ek sê, ek het gehoop regtig. Dis 'n kaap, maar dis daar weer 'n kurper. So ja. Maar kom ons kry hom terug. Fight hy nog 'n dag. Let's go. Ai. Yes, maar nou op dieselfde tyd. Julle, ek dink hier is hy nou. Hier is hy nou. Hier is hy nou. Asseblief, hier is hy nou. Jo, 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 jo. Ja, hier is 'n mooi vis. Hier is 'n mooi vis. Ek dink hier sit hy nou, boys. Hier sit hy nou. Een wat ons die hele dag voor gewag het. Jo, hier is hy nou. Ek dink hier is hy nou. Een wat ons die hele dag voor gewag het. Ag, ek voel hom sommer. As hierdie 'n kurper is, nee. As hierdie 'n kilo plus kurper, ek sê jou nou. Ja, ek sê jou nou, as hierdie 'n kilo plus kurper. Asseblief, let it be a kaap. Asseblief. Asseblief, Golfbaan, don't do me like this. Jig, hierdie ding, hierdie hele... Oh ja, is 'n kaap. No man, what? You gotta be kidding me. Nog 'n kurper. Maar hoe fight hierdie goed soos Kaaps? Ek verstaan nie. Okay, anyway guys. Lyk my regtig nou hierdie kurpers gaan my nou vat vir 'n onesie vandag. Jesus, hierdie goed beklei regtig soos. Jesus, maar wat is hierdie bul van 'n kurper ou? Hierdie goed gaan my nou regtig vir 'n banana vat vandag. Ai, anyway. Hy het regtig beklei soos 'n ouens, check net daai voetbal van 'n kurper. Hy het regtig beklei soos 'n kaap. Kan dit nie verstaan nie. Hoe vet is hy ou? Die ding het regtig gefight soos 'n kaap. Ag nee man. Ja, nou is ek sommer depro. Mens mag nie depro raak nie, maar jeeg, ek is nou 'n bietjie depro. Ek het nou regtig gedog is 'n kaap julle. Ek mind nie, is mooi vis, is 'n mooi kurpe. Maar man, ek het nou regtig gedog. Dis 'n mooi mannetjies 3-kol kurper. Baie mooi. Kyk hoe vet is hy ding. Kyk net hoe vet is hy. Kyk net hierdie. Hoe mooi is hy vinne van hom. Beautiful. Beautiful mannetjies. Maar anyway. Damn man, dog ek jy's 'n kaap. Jeeg, maar hy het regtig so beklei ouens. Hy het nie gekopstamp nie. Hy het een keer gekopstamp getrek. Hy het nie dit. Maar anyway, eers seker toe breed is hierdie karper hier van bo af. Ja. What a beautiful specimen. Anyway, ons kry 'n foto, kry ons hom terug. Daar gaan hy. Manne, net so toe ons wil opgee. Ek sê vir Hannes, vir die kameraman, kom ons change jou floats na F250 float toe. Man, ek lieg nie vir julle nie, ek het daai stok gegooi en hy het geval. Ons het hom neergesit. Toe ek omdraai, toe hoor ek net dzz, en toe ek kyk, toe is daai ding stokstyf. En check net hierdie beautiful kaaps. Check hierdie mooie wat ou kameraman van sy heel eerste kaap ooit. Ons ongelukkig gaan ons nie meer hier nou dank nie. Ons sal vir kameraman op 'n volgende keer dank, want ons gaan seker nog so 'n halfuurtjie wees, dan gaan ons oppak, dan is ons sessie klaar. En hier het Manus ook enetjie gekry. Lekker double up. Well done buddy. Dankie. Kameraman, well done. Hoe was hy fight? Het was stressvol, maar ek is bly ek het dit Stressvol maar lekker, né? Ja. Lekker kop geskit, lekker gedrek, alles lekker. Eers dog ons is 'n kurper, eers 'n barber, toe dog ons 'n kurper met die flash en toe sê ek vir hom nee, is 'n kaap. Maar ouens, check net hoe lekker kort en dik is hierdie kaap. Golfbaan lekker. Ouens, well done. Kom ons kry 'n mooi release. Lekker, well done julle twee. Awesome stuff. Lekker man, awesome stuff. Well done to die cameraman. Ten minste kon ons vir julle twee mooi kaaps wys. Kom ons hoop ons kry nog 'n kaap of so. En dan ja, doen ons dit weer. Nog enetjie. Alsai manne. Oh man, is nog 'n mooi kaapie gekry. Lekker golfbaan, lekker. Mooi vet en gesond en geel is weer baie. Serve agter. Oh man, is nie? Sê, kom nou se chop chop. Jy weet mos hè. Ja, werk. Woehoe, let's go. Altyd. Alright. Twee mooi release op. 10.10 kilogram per alleen. Lekker is die kamp. Nog nie 'n keer se pad. As ouens, hier is ons laaste visie vir die dag. Sorry ons gooi nou eers weer vir julle 'n update, maar ouens, die klein visse het mal geraak. Klein visse het net regtig mal geraak. Ons kon nie bybly nie. Ek het gekyk of ons nie nog 'n paar mooi decent visse vir julle kry nie, maar ouens, die klein vissies het net oorgevat. So hierdie voel soos 'n decent vis. Ongelukkig kon ek nou nie seker op 'n kaap afkom nie, maar is maar een van daai dinge. Dit gebeur maar. Maar ja, kom ons kyk maar wat dit is en dan gaan ons maar vandaag af. Maar dit voel soos 'n kurper. Ek glo nie is 'n kaap nie, want ek glo nie ek is so gelukkig die keer nie. So maar ja, maar soos ek sê ouens, kom golfbaan toe, betaal jy R50. Oh, is 'n mooi kurper. Ten minste sluit ons af met 'n mooi kurper. Kom, gaan betaal jou R50 daar by die Pro Shop en dan kom sit jy, kom vang jy 'n paar lekker visse. Hier's baie mooi visse in hierdie dam. En hier is 'n 8.2 kg karp in hierdie dam. So die een wat hom vang, asseblief post hom op Facebook, want ek weet nog niemand het 'n kans gekry om daai ou te vang nie. Miskien is daai vis net te slim. So, maar kom ons skep gou hierdie ouetjie en dan sluit ons af met 'n bil van 'n mooi mannetjie skurper. So. So ja. What a beautiful golfbaan kurper. So ja, soos ek sê, ek sou gelike het om met is al twee het hom gekap. So ek sou gelike het om met 'n baie mooi kaap af te sluit, maar ag ongelukkig, dis maar een van daai dinge. Maar sluit af met 'n mooi mannetjie skurper. Check net daar. So ja, dankie jou seun. En soos ek sê julle, as julle nog nie like en subscribe nie, like, subscribe. En ja, tot op 'n volgende keer ouens, soos ons sê in die LL. If it works for us, it will definitely work for you. Kom golfbaan toe, vang 'n paar lekker visse en geniet net die dag. Geniet dit saam lekker vriende. Tot 'n volgende keer tot ons julle weer by die dam sien. Afvat hy. Dankie jou seun. Stywe lyne.